Goeienavond en welkom bij deel 2 van ons reeks oor vergifnis van 4 episodes. Het is vir my voorreg om hier vanavond hier bij Shalom Aanbiddingscentrum te verwelkom. Ons het in ons vorige episode het ons geluister na oor hoekom ons moes vergewe en ons besef dat ons deel die DNA van God en ons word 'n slagoffer van ons omstandighede. En vanavond gaan ek hier oor die tweede gedeelte praat oor wie moet ek vergewe. Mark Twain maak hier die volgende stelling en hy sê: forgiveness is the fragrance that the violet sheds on the heel of the person that crushed it. Toe ek hierdie stelling lees, toe kry ek so 'n beklemming oor my hart en ek besef, Here, maar vergifnis is nie 'n menslike ding. Ek raak so intens bewus van dit toe ek dit lees om te besef dat dit verg meer as net die menselijke vermoë om te kan vergewe. En ek besef, sjoeg, Here, maar ek kan nie hierdie sonder U doen nie. Nou in die boek oor vergifnis wat ek besig is om te publiseer, het ek spesifieke meldings hier rondom gemaak. En ek besef dat, wow, Here, as ek wil vergewe, dan kan ek tevrede daarmee wees om te kan besef, ek kan dit nie in my eie vermoë nie. En ek word bewus al van, Here, dat ek dit net deur middel van die leiding van die Heilige Gees kan doen. En die restaurasie wat God die Vader in my wil doen. Een baie interessante gedeelte wat ek gelees het in die evangelies, het sê dat Johannes, die disipel Johannes, hy sê altyd as hy praat van, hy sê, ek die ander disipels en Jesus. Hy het homself in 'n ander klas as die ander disipels geplaas. En ek het altyd gedink, sjoe, Johannes, dit is bietjie arrogant van jou, maar toe lees ek 'n skrifgedeelte raak waar dit sê, en Johannes het met sy kop op die bors van Jesus gelê. Johannes was ook die enigste disipel wat reg tot om die einde van die kruisiging by Jesus was. En ek dacht, jeeg, Here, hoekom, dit klink bietjie snaaks vir 'n man, jy weet, lê met jou kop op die bors van Jesus. En ek besef, Here, maak my net bewus daarvan dat Johannes die disipel het met sy kop op Jesus se bors gelê en hy die hartklop en die ritme van God die Vader se hart opgetel. En ek besef vanaand, Here, en ek wil dit ook met u deel, dat in hierdie reeks help dit nie u wil na die inligting luister nie. Dit help nie net u wil notas maak en dit in die notaboekie gaan stoor nie. Hierdie is 'n kondisie van die hart. Hierdie is een situasie wat u nie kan doen sonder die Heilige Gees nie, want u menslike vermoë is nie daartoe ontstaan. Nou, as ek gaan lees in Genesis 1, dan sien ek dat God het 'n spesifieke plan vir die mensdom gehad. Genesis 1 vers 27-28 sê hy, and God made man in his image, the image of God he made him, male and female he made them. And God gave him a blessing and said to them, be fertile, have increase, and make the earth full and be master of it. Be rulers over the fish of the sea and over the birds of the air, and on every living thing moving on the earth. So God het 'n spesifieke plan met die skep van die mens gehad. En nou gaan lees ek in Johannes 10 vers 10, dat Satan het net soos God ook 'n plan vir die mensdom. Onthou, die duivel in homself, the devil cannot create anything. He can just take that what was already created, and he can either make it bad, or he can make it perverse, or he can take it away from the identity of God. That is his sole purpose. Nou vers 10 sê, the thief does not come except to steal, and to kill, and to destroy. I have come so that they might have life, and that they may have it more abundantly. So God het gekom om lewe te gee, die duivel het gekom om verwoesting en dood te saai. Ek maak hierdie stelling en ek sê, besef, die duivel hou nie van jou nie. Sit so aan sommer nou daar waar jy sit so op jou bors en sê, die duivel hou nie van my nie. En die vraag is, hoekom nie? Jy sien, want wanneer hy na my en jou kyk, dan sien hy die heerlikheid van God. Because we were created in his image. We carry his DNA. And every time that the devil looks at you, he sees what he's lost. And he can't get it back. And therefore he will kill and destroy.
So wie moet ek en jy dan vergewe? En ek gaan vanavond met jy praat oor drie vlakke van vergifnis. Forgiveness is first of all a condition of the heart, and the devil intends to use unforgiveness to crush the spirit of man. Die duivel is daarop uit om die geest van die mens te vernietig. Hy wil elke facet van jou leven, wil hy opvrommel, en hy gaan jou alles beloven, en as hy met jou klaar is, gaan hy jou opvrommel en jou uitspoeg. En daarom moet jy vanavond besef dat onvergevensgesindheid is een van sy grootste strategieën. Kom ons praat oor eerste vlak van vergifnis. Wie moet ek dan vergewe? Ons moet ander mense vergewe. En deel 1 het ons gehoor dat as ek nie kan vergewe nie, kan God my ook nie vergewe nie. En daarvoor maak ek God se woord krachteloos van my eie lewe. En jy sien dan, as ek nie deel van hierdie generatie of hierdie mensdom wat in ewigheid saam met God gaan spandeer nie, want God kan nie teen sy eie woord gaan. One truly has to search the depth of your heart. Not only to be able to forget or forgive, but also to forgive. The one does not go without the other, nor is it a quick fix, but a process in which the Holy Spirit will be able to help us. Ek moet ander mense vergewe, want dis God se wil. En dis vir my genoeg. Dis vir my meer as genoeg oortuig om te besef dat as ek nie kan vergewe nie, gaan God my nie vergewe nie. Maar ons moet vanavond besef, dat hierdie is nie een vinnige, eenmalige ding nie. It's not a quick fix. It is a process. And this process is not a process of quoting scripture. It's not a process of just doing what the letter says. You have to be guided by the Holy Spirit. It's going to require things from you that you will never in your mind think that you could have done this. Ons is deur 'n situasie waar ek 'n persoon moes vergewe, en het was een baie ernstige situasie, en ek sal nooit vergewe nie, ek en pastoor Lorenz, en nog een persoon sit daar, en ek is met die intentie by hierdie vergadering, om hierdie persoon te vernietig, en terwijl ek daar sit, sê die Heere vir my, maar was hierdie man se voete? Ek sê, Heere, dis, Lord, it's impossible, ek het hierdie gesprek met die Heere, ek sê, Heere, jy kan dit nie van my verwag nie, en volgende oomblik, is het net of iets oor my kom, en ek doen dit, en die persoon is weerstandig, maar die volgende oomblik, toe ek gehoorsam is, draai die persoon op en om en hy repent. So, in order to forgive others, it's going to require something from your spirit man. It's not possible in your flesh dimension. Dis nie in jou vleeslike dimensie moontlik om te kan vergewe nie. Want die Heilige Gees moet ons lei. Ek lees die boek van The Shack, en daar is 'n sekere gedeelte waar die persoon van hierdie boek kom en hy met God praat, en die Heere sê vir hom, jy het 2 seuns, en jy moet kies, een van hierdie 2 kan hemel toe gaan, een kan hel toe gaan. En soos ons allemaal maar, het die persoon in die verhaal die gesprek met God, en hy sê, maar is onmoontlik dat jy dit van my kan verwag. It's impossible, how can you expect me to decide between which one goes to heaven? En dan maak hy soos baie van ons brawe paas en maak en sê, vat my eerder Heere, laat ek dan maar eerder hel toe gaan. En die respons wat die God karakter in hierdie boek het, is sê, stop being a hypocrite. Because you guys are expert in judging one another. Hierdie verhaal tref my so hard, toe ek dit lees, dat ek besef, maar Heere, dis precies ek daar, ek regverdig my stand in U. As gevolg van my stand in U, as gevolg van bediening, as gevolg van dit waarvoor ek staan en dit waarvoor ek leef, ek regverdig my reg om hierdie persoon te na te kom. En die Heere sê vir my, wanneer jy van my verwag om tussen jou en die persoon wie jy moet vergewe te kies, is dit soos 'n pa wat moet besluit tussen een van sy 2 seuns om help toe te gaan. Die verhaal het my so diep geruk, en ek het van die dag af kon ek net nooit weer dieselfde kyk na mense wat my te nakom. Ja, jy word steeds kwaad, en jy word steeds ongekrap, en jy voel te nagekom, maar jy besef net eweskielik, dat dit wat hierdie persoon aan my doen, is nie noodwendig hierdie persoon nie. Dieselfde, the same force behind him, is the force behind me when I do wrong. En eweskielik begin jy na hierdie kyk. En in hierdie boek van my maak ek melding, sê, once you needed grace, you give a different kind of grace. Ek wil vanavond vir jy sê, wil jy nie laat los oor die redes en die verskonings wat jy het om nie te vergewe nie. Gaan nie die seer wegvat nie, het gaan nie die seer wegvat nie. Gaan vir jy begrip bring, en wanneer jy begrip het, dan kry die Heilige Gees 'n geleentheid om jou hart te genees. Dan kry die Heilige Gees
geleentheid om die stukken van die leven bij elkaar te voegen. Tot op een plek waar jy nooit weer diezelfde sal wees nie, waar jy eenvoudig net anders optree, anders, wanneer mensen naar jou kijken, dan sien hulle iets anders in jou. Jy sien, wanneer God jouw hart herstel, dan lyk jy anders. Het is niet een quick fix nie, het is niet een platonisch nie, het is niet oppervlakkig nie, het is een diep hartgegronde operatie en herstel wat hy bring. Tweede vlak van vergifnis wat ek oor wil praat is to forgive oneself. Deur my eie situasie was die moeilikste vir my in my omstandighede om myself te kon vergewe. En ek kon nie weer eienaarskap van Godse genade vat nie. En ek het vir 'n baie lang tyd het ek gesukkel om te kan verstaan dat wanneer die Here nou na my kyk, dan kyk hy uit ander oë na my. En ek sal nooit vergeet nie in hierdie proses waardeur ons gaan, beland ek op 'n plek waar ek regtig so waar ek net eenvoudig op die punt van opgees. Ek is nie meer lus vir bediening nie, ek is nie meer lus vir, ek spandeer nie tyd met die Here nie, ek bid nie, ek is afsydig, want ek voel net, Here, maar hoe kan ek in die teenwoordigheid kom? Jy sien, want ons weet al hierdie goed, maar ons pas het nie toe nie. En ons weet alles wat bediening vir ons sê, en ewe skielik kom jy in 'n situasie waar jy fouteer, en dan kom hierdie skuldgevoel op jou, jy voel nie meer waardig nie. En ek sal nooit vergeet nie, ek moes die naweek iewers by 'n plek gaan bedien, en ek wil salfolie saamvat, en ek ry na 'n persoon toe wat 'n pastorale sielkundige is, en ek gaan koop salfolie. Toe ek in die persoon se kantoor instap, sê vir my, Johan, ek voel jy moet vir jou hierdie ring gee. En ek moet nog betaal ook vir hom. En ek vat die ring, en ek is net nie op 'n goeie plek nie, en ek sit die ring so aan my vinger, en ek sê, ja nie, hy pas, en ek koop die olie, en ek stap uit, en ek klim in my motor. En dan moet jy verstaan dat ons allemaal gaan hierdie emoties anders beleven. Ons allemaal gaan hierdie situasie vanuit ons eie perspektief beleven. En hierdie is vanuit my perspektief, waar ek as man van God so teleurgesteld is, dat ek voel, ek is God nie waardig nie. En ek sit in my motor en ek klim in en ek sit my veiligheidsgordel aan en toe ek om aan sit, sien ek die ring en as daar is iets op die ring gegraveer en ek draai die ring dat ek kan sien waar het staan. En op hierdie ring staan, man of God. Ten spuite van al my tekortkominge, ten spuite van alles wat ek geweet het reg is, en ek fouteer, kom die Here, en hy sal my laat speciale ring gaan koop, om vir my die boodskap te gee, you're a man of God. Jy sien, wanneer Jesus na jou situasie kyk, wanneer God die Vader na jou teleurstellings kyk en die feite wat jy gemaakt het, dan sê die woord van God, wanneer ons sonde in gees en in waarheid en op regtheid voor God bely, dan dink hy daar aan nie terug nie. Jy sien, maar ons menslike natuur maak dat ons kan nie buiten die konteks kom van ons dink nie daaraan terug nie. Want ons menslike natuur het een natuurlijke vermoë om te wil vergeld. We seeking justice. And we cannot understand and accept that justice out of God's eye is a different kind of justice that we think it should be. So, want ewe skielik sit ek daar en ek is so oorweldig deur hierdie situasie waar die Here net die ongelooflike opportunity skep just to tell his son that he's a man of God. Wanneer ek in skuldgevoelens vastsit, en wanneer ek daai teleurstelling toelaat om my 'n slagoffer te maak, dan mis ek wat God vir my instoor het. Wanneer God na my kyk, dan sien hy oorwinning, hy sien destiny, hy sien homself in my, hy sien 'n instrument wat hy geskep het, wat 'n verlore gaande wêreld kan red, en ewe skielik, dan is dit asof ons dit in sy gesig teruggooi, klap in sy gesig, wat sê, I don't deserve it, I'm not worthy of it. But when you're in the shadow of the cross, you become worthy. When you are in the shadow of the cross, you are anointed for a time such as this. When you're in the shadow of the cross of God's forgiveness, your children will benefit from your decisions. Your marriage will benefit from the choices that you make today. Jy sien, as jy langer in hierdie onvergewensgesindheid wandel om jyself te kan vergewe, dan betaal nie net jy die prys nie, maar jou gesin, jou familie, almal betaal saam met jou hierdie prys. En die duivel kom en hy slag aan, he's just there to kill, steal and destroy men and women of God. Derde element wat ek oor wil praat, is to forgive God.
Toe ek hierdie gedeelte in my boek skryf, toe plaas ek onmiddellik daaroor. Ek het dit regtig gaan bedink en sê, Here, moet ek hierdie insit of nie? En ek het net gevoel hoe die Heilige Gees my lei om dit wel in te sit. Nou, voordat ek dit verder met dit gaan, let me just qualify this. God cannot sin. And God is a good God only. Here is een goeie God en hy is net een goeie God. En ek het al so baie keer gesien dat mense in een situasie beland waar hulle een kind verloor of een besigheid verloor of hulle gaan deur een enorme trauma en dan sal hulle vra in die omstandighede, nou waar was God? Ek hoor predikers spreek en sê, die Here het hierdie ding oor jou lewe gebring om vir jou een les te kan leer. Ek wil vir jy sê, jy is besig om alleen in die vier poel van die hel te vertel. God is een goeie God alleen. Die mens het sy eie wil en ons maak ons eie keuses en ons maak ons eie besluite. En die Here sal daardie omstandighede gebruik om ons tot inkeer te kry. So wanneer ek dan sê, ek vergewe God, hoekom moet ek dit doen? Dit is nie om God vry te kan maak, dit is om my vry te kan maak. Dit is om my tot insig en begrip te kan bring, waar ek op 'n plek kom, waar ek die finale besluit neem in termen van hierdie situasie, waar ek vir die Here sê, Lord, I forgive you, not to set you free, but it's just to let you know that I'm fine. I'm fine, and knowing that you is in charge, and that you know best for me, that is beyond all understanding, and that's enough for me. My genoeg om te kan weet, die Here is, hy is by magte om net die beste van my te gee. Jeremia sê hy vir ons, hy sê, ken die planne wat ek aan jou gaan, die jou koester. Hy het 'n plan met my lewe, hy droom drome oor my. He gives us visions of what he once was. Nou ek wil graag vir hierdie lees, hy sê, when I then say, God, I forgive you, it's actually getting to a place where I say, I don't understand what happened, but I trust you anyway. Kan ek vanaand vir iemand vra wat hier kyk? Miskien het iemand hier te na gekom. Miskien het die huweliksmaat hier te na gekom. Miskien het die kinders hier te na gekom. Miskien het die besigheidspersoon hier te na gekom. Miskien het die kerk hier te na gekom. Miskien het ons as geestelike leiers hier te na gekom. Dan wil ek vanaand vir hier sê, daar is genoeg van Godse heerlikheid binnen in jou om jouself vry te maak. Daar is genoeg van Godse heerlikheid en Godse DNA binnen in jou om soos Jesus onskuldig aan die kruis te kan sterf, daai besluit te kan neem, sodat die wêreld kan vrykom. Daai persoon wat hier te na gekom het vanaand. Ons gaan later in die reeks gaan ons praat oor hoe om so 'n persoon te vergewe en wat ek moet doen om myself vry te kry. Maar vanaand moet jy 'n besluit neem om eerstens te sê, Here, ek neem 'n berekende besluit nou in hierdie oomblik om vry te spreek. Neem 'n berekende besluit reg nou om vir hierdie persoon te kan sê, ek verstaan nie hoekom jy dit gedoen het nie, maar ek weet dit agter jou is 'n gees van there's a spirit of destruction that wants to kill, steal and destroy. Miskien is hy vanaand die enigste Jesus wat daai persoon ooit sal ken. Miskien is dit vanaand tyd dat hy met jouself eerlik moet wees om te sê, hoe lank gaan ek nog toelaat dat die duivel my seenskap? I'm a rightful heir with Christ in God. Hoe lank gaan hy nog toelaat dat hy dit van hy steel? Vanaand sê ek vir iemand, die is tyd dat hy nou ring aan die vingers sit wat sê, man of God, woman of God, daughter of God, son of God. Ek ervaar in my gees, hy is 'n baie ouerige persoon, meerjarig, 60, 70, 80 dalk. Vanaand die sit en jy het jou lewe lang deur in die situasie gegaan van seer en trauma en minderwaardigheid en gevoel, jy is nie waardig. Ek het vanavond vir jy goeie nie, selfs op hierdie laat ouderdom, kan God jy in 'n oomblik vry maak. Kan die rest van die lewe een jubel wees. Vanavond met mense iemand vryspreek, miskien moet jy een broer vryspreek, miskien moet jy familielid vryspreek, een huweliksmaat, een vriend, miskien moet jy hierdie vanavond vat en het net die eie maak en eienaarskap vat daar oor. En ek gaan vanavond vir jy vraag, wil jy nie saam met my bid en die persoon vryspreek. As die persoon is wie jy moet vryspreek, wanneer ek al kom, bid sy naam, as die self is, bid die eie naam. As jy God moet vergewe, doen dit vanaand. Because God has got a greater desire for fellowship with you than you can ever have to have fellowship with him. En vanaand is dit jou aand. Kom ons bid net saam. Vader, baie dankie vir elke persoon wat nou hier kyk. Heilige Gees, die woord leer ons dat u oortuig.
Your word teaches us, God, that you, through your spirit, will prompt us. En ek bid dat u nou elke persoon hier, so wat hier kyk, wat vanavond nodig het om deur hierdie proces te gaan, Lord, that you will prompt their spirit. That you will prompt them to open their hearts to the word of God. Heere, dat ons vanavond die Heilige Geest innooi, want sonder u kan ons dit nie doen nie. En ek bid net nou, daar waar jy sit, bid net hierdie gebed en sê, Vader, in die naam van Jesus, kom ek nou na u toe in gehoorsaamheid. En spreek ek, en noem nou daar die persoon se naam, en in die oomblik spreek ek vir so en so, onvoorwaardelik vry, op grond van die woord, en net op grond van gehoorsaamheid. Kom en doen nou die herstelproces, die genesingsproces, die restauratie in my hart, zodat ik vry kan wees, Heere, om te kan wandel in dit waarvoor u my geroep het, die plan wat u gehad, die destiny wat u vir my het, Heere, die drome wat u oor my droom, om ek vanaand te kan sien in die gees, hoe u daar oor droom. En ek eer u daarvoor in Jesus naam. Die Heere kan so naby aan u wees, ek wil hiermee afsluit. Jare terug het ek, ons het net op bekering gekom, kom ek eenaand by die huis, of ek kom en ek maak my Bybel op en ek kry 'n brief binnen in my Bybel. En op hierdie brief staan, in die aand, skyn ek die maanlig op jou kussing, om naby aan jou te kan wees. En ek het nie veel af van gemaak en ek sit het weg en, ek kom maar een aand in my kamer en die skyn die maandag op my kussen. En die brief is net weg. Ek weet tot vandag toe nie waar hy is en ek kon hom nooit weer kry. En talle sonder mal sal ons op plekke kom, in die jagveld, in die op vakantie, oral. En sal Brenda by my kom en sê, Johan, kyk. Die maandag skyn op jou kussen. God skyn sy maandag op jy vanavond, want hy wil naby aan jy wees. Kan jy vanavond hierdie vat en dit die eie maak. Ons seën u, baie dankie dat u saam met ons gekyk het. Volgende week gaan ons aan met ons program nummer 3, waar ons gaan praat oor hoe om te vergewe en klomp elemente daarbij. Die Heere seën u en nooi iemand, hierdie link sal op YouTube wees, as jy weet iemand het nodig om het te hoor, stuur net vir die link en sê, kyk met die Heilige Geest sal in hulle harte werk om het te kyk. Ons seën u in Jesus naam.